Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek sit en ek kyk na 'n TV-program en onder andere gaan dit oor Engeland en die kanale rondom Engeland en die bootjies wat daar vaar, en dan kyk hulle ou Engeland so van die boot af. En een van die plekke waar hulle aanmeer is onder andere by Windsor Castle, daar waar die koning gaan vakansie hou, daar waar die koning kuier. En Windsor Castle wys hulle toe nou al die vorige konings wat nou al daar begrawe is, King George en al die Queen Mothers en die Queen self is daar begrawe, en dis als mooi netjies gemaak met die mooiste marmer en die mooiste ou geboue met die mooiste meublemente en al dies meer. Maar nou kyk ek so en ek besef daar is meer 'n doodsheid daar as lewe. En dis nou wel 'n kasteel en dit is veronderstel om opwindend en mooi te wees, en alhoewel dit nou mooi is, maar dis 'n anderste mooi. Maar daar is 'n plek wat vir my voorberei is deur Jesus se hande self. Hy sê hy het gegaan om vir ons plek te berei, nie met mense hande nie, met Jesus se hande self het hy gegaan om plek te berei. En nou is dit so dat hierdie plek wat hy vir my gaan berei het, hierdie waterweë is so mooi daar, maar daar gaan by God se troon 'n stroom water uitvloei. Daar gaan 'n glasse see wees. Daar gaan parelpoorte wees. Kan jy vir een oomblik dink hoe 'n parelpoort gaan lyk, hoe groot dit gaan wees? Kan jy een oomblik dink aan die strate van goud? Kan jy dink dat daar geen siekte gaan wees nie? Nou daar by die kasteel is daar dood, by my God is daar lewe, en daar gaan nie geen pyn meer wees nie, geen droefheid, geen smart nie, want niemand gaan meer daar sterf nie. My vriend, wees gereed, wees reg. Jesus kom ons haal, die bloue hemel gaan skeur en dan gaan hy ons wegvat na ons ewige tuiste. Dit maak ons opgewonde. Dit maak my opgewonde in my binneste. Daar spring iets op in my binneste as ek net dink aan dit wat Jesus vir ons gaan berei het. Moet dit nie mis nie. Herlewingsgroete.